ie fas 'n kinders leer lag. Janse sal weer aan die vroeg sê Grietse vriendin Gwen op die openingsaand van 'n kunsuitstalling. Hy sief veronderstel om bier te drink nie oor die werkers op straik is. Maar nou word die bier verniet weggegee hier. Wat moet die arme man maak? Jan staan in die hoek van die stampvol saal met 'n gepyneigde uitdrukking op sy gesig en 'n bier in sy hand asof hy hoop niemand sien hom raak solank hy nie beweeg nie. Hy het vir 'n verandering nie 'n pak of 'n das aan nie, maar lyk steeds asof hy voor 'n landros in die hof staan, so ongemaklik soos 'n mens hoëgenaamd in jeans kan lyk. Griet en Gwen sit op die vloer en kyk na die mense wat na die kunswerke teen die mure kyk. Gelukkig hou ekie van bier nie, glimlag Griet en lig haar wynglas om Jan se oog te vang. Nou wil ek nie saam met hom te saffer nie weet jy sleg die werkers op wynplase betaal word vra Gwen ernstig in waif iemand wat sy ken en hulle kan nie instak nie hulle het nie eens 'n een vakbond nie kan nie jy jou voorstel hoe die boere gaan afkak as hulle werkers oordentlike loone moet betaal dis behoort ek eintlik nie wynde drink nie sagriet so wat bly oor wonder sy bedruk om die lewe die moeite werd te maak sigarette gee jou longkanker dagga maak jou dom konfige jou hartaanvalle, sjokolade maak jou vet, sonskyn gee jou velkanker, alkohol maak jou lewer klaar, geld gee jou slapelose nagte, grimering maak die feministe kwaad, swangerskap gee jou spatare, politiek maak jou moedeloos en seks gee jou ejds. Sy kan haar kinders selek nie kwaalik neem wat hulle geweier het om gebore te word nie. Nie, ek kan drink soveel as jy wil, antwoord Gwen solank jy lyk asof jy skuldig voel daaroor kyk jy na Jans hy dit tegniek vervolmaak geniet om gate uit maar lyk asof elke oomblik 'n marteling is ek wonder of die kunstenaars hier ooit weet van die bierboikot die meeste van die mense om hulle is jonkien wit dra T-hemde met spotprente of politieke slagspreuke en staar na die skilderye asof hulle die sin van die lewe daarin sal vind Asala net genoeg geduld gebruik. Griet en Gwen is na die openingsaand genooi deur 'n vriend wat significant sculptures skep, volgens 'n verslaggewer van Cape Style wat klaarblyklik nie geweet het wat anders om oor sy werk te skryf nie. Miskien is sy so besig om kuns te skep dat hulle nie tyd kry om koerante lees nie. Miskien is dit net politieke prokureur sús Jans wat die stryd ernstig opneem. Ek weet nie van jou nie, maar ek is gatvol gestruggle. Kyk net na die klomp kak op die mure hierso. Almal is so betrokke, ek kan kot daarvan. En so vreeslik ernstig, sogriet. Die hele wêreld is in oproer oor die walvise 'n bedreigde spesies geword het. Fokkie walvisse, sê ek. Laat ons liever worry oor lagendes Afrikaners 'n bedreigde spesies geword het. Griet bars uit van die lag oor haar vriendin se vreeslike erns. Queens het krispie en lank haar met breë heupe en 'n ronde bors in 'n kort manlike haarstyl wat 'n mens amper laat vergeet van haar oorverdige lyf. Soos die meeste vroue sou sy eerder 'n ander lyf wou gehad het. Ek was verlede jaar na die Graamsstadse kunsfees so uitgeput van al die gevroeg, het ek 'n week in die bed moes bly, sê Quinn betrok. As ek nog een relevant bly of painting moes sien, het ek veragtig selfmoord gepleeg. Op die ou end het ek 'n aand lank TV sitkoms gekyk, net om seker te maak my lagspiere werk nog. Griet vou haar arms om haar knieë en kyk bekommerd na haar lyfye jeans. Sy het nou die dag iewers gehoor die indigo waarmee denim gekleur word kan jou velkanker gee as jy nie jou jeans in kokende water was nie. En sy deesdae staan nie eers 'n oordentlike stoof waarop sy water kan kook nie. Wat nog te sê, was masjiene. As sy velkanker kry, dink sy met 'n mate van bevrediging sal dit haar man se skuld wees. Wanneer laas het jy 'n snaakse Afrikaanse boek gelees? vra Gwen doodlik ernstig lanksaar. Wel, ek het die vorige eene Marie Omnibus nogal absurd gevind, sê Griet met haar, haar knopak nie. Ek bedoel nou behalwe Jan Spies en al daai ouens met snaakse aksente. Ek praat van 'n snaakse Afrikaanse roman. Was daar al ooit iets soos 'n snaakse Afrikaanse roman? Ek is seker iemand het al 'n proefskrif daaroor geskryf. Griet glimlag onwilligkerig oor die verskriklike erns waarmee Quinn oor humor gesels. Wat van Étienne Leroux? Een ou met 'n sonbril maak nie 'n sirkus nie, Griet. Ek praat van 'n hele tradisie van humor, ironie, satire, absurditeit, fantasie. Ons doen alles na wat die Amerikaners doen. Waarom kan ons nie ook leer lag terwyl ons lees nie? Giet die duiwe wat hom toe kom. Dink net aan Salinger en Heller en Irving en Updike en Vonnegut. Ons het darm vir Herman Charles Bosman, sê Griet, maar hy het nie in Afrikaans geskryf nie. OK, Suid-Afrikaans dan. Afrikaans of Engels maar nie iets wat 50 jaar gelede geskryf is nie. Wat van die afgelope 10 jaar? Wat van at this point in time soos die politikus so graag sê? Tom Sharp vra Griet verskonend. Hy tel nie, antwoord Queen genadeloos. Hy moes in Engeland gaan woon voordat hy met Suid-Afrika kon spot. Hans buig sy breë skouers vooroor en span sy nekspiere asof hy om homme pad wil oopstorm tot by die naaste deur hy lyk nie as ooit so 'n voorspeler na rugby span dink Griet geamuseerd onttuis in 'n kamer vol kuns dit is nog nie die bier wat hom hier hou griet vou haar arms stywer om haar bene in frons haar linkerbors kry seer wanneer sy haar lyf teen haar knie druk sy lig haar kin effens en probeer ongemerk met haar vingers oor haar bors vryf. As hyt borskanker kry, sal dit ook aan man se skuld wees. Haar eie hande kan nooit so toe so syne op haar lyf voel nie. Vandat hy nie meer aan haar vat nie, is dit nog net haar ginekoloog wat tussen haar en haar ergste nagmerrie staan. Wat deesdaats hy soveel vrese dat borskanker ook nie meer die verskrikking van vroer is nie. Om alêen dood te gaan, moet erger wees as om borsloos deur die lewe te gaan. My man lê in die slaapkamer en snork, skryf haar vriendin uit Londen. In die alkoholwalms wat uit sy oop mond kom, is sterk genoeg om vleeë dood te maak. Ek wens ek kan hom patenteer en na Afrika toe stuur. Praat van twee vleeë met een klap. Dit kan nie so erg wees soos dit klink nie, troos Griet haarself. Louise is nie iemand wat 'n martelaar sal word nie. Nie eens ten wille van 'n oorsese paspoort nie. Dan sê hy nog altyd geglo dat 'n stywe dooses oordrywing 'n goeie storie net beter kan maak. Voss Klaus vanaand vra sy vir Gwen omdat sy nie lus het om langer oor die erns van die Afrikaanse letterkunde te gesels nie. Veral nie met iemand wat weier om daaroor te lag nie. By 'n huweliksterapeut antwoord Gwen in die bitterheid in haar stem wat Griet verbaas opkyk saam met sy vorige vrou. Vir wat? vra dit. Gwen sits met haar ellebo op haar knie en haar kennende hande. Hulle sien dit glo sheel kindige probleme. Nie dat mense ienerrme kind kan kwalit neem nie, met 'n pa en 'n ma wat soos kapitalisme en kommunisme verskil. Dink net wat sê dit net die tydskrisis jy moet hê as jou ma Dalí Parton en jou pa Fidel Castro is. Merlin Manorow het met Arthur Miller getrou. En kyk net wat uit van Merlin Manorow geword. En nou het hulle besluit om vir huweliksterapie te gaan. Om ou koeie uit die sloot te grawe en seker te maak dat hulle morsdood is. Ek dacht huwelikterapie is vir huwelike bedoel. Hulle noem dit daardie verhoudingsterapie vir tydelike wen omdat niemand meer wil trou nie. Klaus wil nie trou nie sê Gwen altyd omdat hy so stormagtige egskeiding belewe het. En sy gee nie om nie, het sy nog altyd gesê, want sy weet ook nie of sy so 'n aardskurende ding wil doen nie. Intussen woon hulle al jare lank soos getroude saam. Hoe voel jy daaroor? vra Griet versigtig en klink skielik vir haarself presies soos haar slynk. Ek het nog nooit in my lewe so bedreig gevoel nie. Gwen frutel verlee met haar hand en haar kort hare. "Nee, ek jok, ek het al toe konstandig 5 na 'n nuwe skool moes gaan en niemand met my maats vrou maak nie." "Maar Gwen, dit is tog ondenkbaar dat Klaus en sy vorige vrou weer." "Omtrent so ondenkbaar soos 'n maand gelede was dat die Berlynse muur oornag afgebreek sou word." Gwen glimlag met onseker oë. "Het jy die vorige tyd gesien?" Böllenus en Praise and Disbelieving Joy is die opskrif van die voorbladstorie. Oosberliner, het Griet van Deesweek verstom in die koerant gelees, het twee biblioteekboeke teruggebring wat hy op 9 Augustus 1961 in Wesberlin geleen het. Ek kon nou nie juis die boeke oor die muur gooi nie, was die gryskopman se verskoning. Die boeke was Thomas Mann se Dood in Venesië en FV Voorster se die Joodse vraagstuk. Die bibliotekaar blykbaar nie verwag dat hy die boete geld van meer as R5000 moet betaal nie. Miskien verdien hulle mekaar, God knows. Hulle is albei emotional cripples. Gwen begin lag vir haar eie woede. Ek weet ek is suur omdat hy nog nooit saam met my na shrink toe wou gaan nie. Ek meen, dis nie asof ons nie ook ons probleme het nie. Ek wil 'n kind hê en hy sien nie kans vir nog een nie. In die een of ander tyd sal ons iets aan die saak moet doen. En nou gaan hy saam met sy vorige vrou vir terapiesessies terwyl hulle van sy seun. Beteken dit dat sy seun vir hom belangriker is as sy verhouding met my? Griets ket haar kop omdat sy nie weet wat om te sê nie. Dis asof haar eie dreigende egskeiding die krane vir haar vriendin se vertroue oopgedraai het. Sy wonder of sy nog enige iemand ken wat lewenslank gelukkig saam met iemand anders kan lewe. Ek het my man verlede week met lemonsap gegooi. Skryf Louise uit Londen. Ek het in die sitkamer gestaan met 'n glas lemonsap in een hand en 'n mes in die ander en ek het die lemonsap gekies. Ek voel nogal trots op my selfbeheersing. Toe gooi hy my terug met koffie. Gelukkig het hy niks anders in sy hande gehad nie want hy se so waarskynlik die gevaarlikste wapen gekies het. Ek dink mans doen dit outomaties. As hulle die slag hulle self beheerings verloor, verloor hulle dit heeltemal. En nou sukkel ek my mos dood om die oranje vlekke uit die landlord se wit rusbank te skrob. Ek weet nie wat die Britte in 'n lemoensap gooi nie, maar dit moet 'n soort kleerstof wees. Ek het nooit gedink ek sal 'n waspoeier mis nie, maar ek mis ouma. PS Staan nog so baie gesinsmoorde by julle. Anton en Sandra dink sy hartseer. Sy was nog altyd so seker van hulle. Hulle het op universiteit begin uitgaan en jare gelede getrou. En Anton het 'n gemiddelde advokaat geword en Sandra 'n gemiddelde ma van twee skoolkinders. En hulle was nog altyd mal oor mekaar en hulle kinders in hulle groot huis waar hulle speellyk vir ewig en altyd gelukkig sou woon. Maar vanat sy Anton se hande op haar heupe gevoel het, weet sy nie meer nie. Miskien is sy verkeerd. Miskien maak haar eie wels haar onnodig agterdogtig. Miskien is lewenslank net te lank, te veel gevra. Miskien moet 'n mens net nik vir 'n jaar of 3. Geskeide mans het ongelooflik komplekse verhoudings met hulle kinders. Probeer sy uit haar eie beperkte ondervinding troos? wat sy te doen met skuldgevoelens en onsekerheid en selfverdediging. En hy alleen weet wat alles. Ek weet nie, sê Gwen met haar kop agteroor teen die muur, maak haar oë toe. Ek weet nie meer of dit nog jy moeite werd is nie. Hans kyk om haar rond. Sy oë verlore bo sy ronde brilglase. Griet lig weer haar wynglas om sy aandag te trek. Hy glimlag verlig en skuif sy bril terug oor die brug van sy neus some 30000 gods on earth we find subjects of zeus and guardians of mankind sê hy toe hy sagtant langsal op die vloer neersak dis wat hesiodos gesê het en nêrens kan jy een kry om jou teen ooprinse aanade te beskerm nie of teen huweliksterapie nie glimlag griet of teen verhoudings nie sê queen en maak vir haar o o